Namens en repeat die ding se naam is. Stiek uit. Kom pad toe. Is ja. Nou ja, vanmôre is ons nog steeds hierso by die conference in Johannesburg. Julle en ek wil vir julle vanmôre wys, die manne drink nog so 'n bietjie koffie. Ons gaan nou plenary in. Maar as ek net so kan draai. Die election is verby. Ons het van vanoggend 6 uur af gestem. Die stemlokaal het gesluit 8:45. Hulle is besig om die dinge lekker reg te kry en so aan te. Maar ek het 'n paar manne hier wat hier rond staan. Wat bekend lyk. Kyk hier, mense. Daai is aan Uncle Cedric wat daar staan. Hy vat 'n koffietjie. Hy vat so 'n bietjie koffietjie. En daai is my groot vriend wat daar so staan. Hy is my groot vriend daai. Ah, Janie, ons is live. En ou Aslam. Daai is ou Aslam. Môre, Aslam. Sê môre vir my volk. Daar sê pragtig. Daar sê. Ons hou heeldag, heeldag, heeldag. So die mense is nog so 'n bietjie besig om 'n koffietjie te vat. En ons gaan nou in plenary in. Later gaan die results bekend gemaak word oor die nuwe leierskap. Maar ek wil vir julle wys, man. Ek het 'n lekker T-shirt aan. Ja, nee, ek het sommer 'n lekker T-shirt aan. Ek het 'n lekker T-shirt. Ja, ons is hier vandag, né? Ons is hier by die mooi plek. Nou gister was 'n lang dag vir ons gewees. Was 'n regtig 'n lang dag gewees gister. Maar vandag is ons by die laaste dag en die is van die beste oomblikke ooit dat meer as 2000 mense vanoggend van tussen 6 en kwart voor 9 vanoggend gestem het vir nuwe leierskap. En dit is die demokrasie wat vir ons gegee is deur ons mense wat vir ons voorgegaan het met die freedom fight. Maar vandag geniet ons vryheid. Ja, ons geniet vryheid. Ons is hier by Johannesburg en ons is hier om nuwe leierskap te kies. Vandag is die dag wat die DA in Suid-Afrika 'n nuwe wending slaan met waarna toe ons op pad is om Suid-Afrika sterker te maak. Nou om Suid-Afrika sterker te maak, moet jy 'n hart hê vir mense. Jy moet kan werk vir dit wat jy wil hê. Hallo meester, hallo, môre môre, good morning. En dit is waar ons vandag is. As ek net vir julle kan wys wat die agter op die man se T-shirt staan. Die stronger South Africa. Dit is wat ons wil hê. Dit is wat ons wil hê. En dit is hoekom ons hier is, om Suid-Afrika sterker te maak. Maar hoe doen ons dit? Om Suid-Afrika weer reg te laat werk is om accountability te kry. En huidiglik is in ons land die manne wat en die vroue wat die verantwoordelikheid het en misvat, wil nie accountable gehou word. Nou, daai is 'n probleem nie. Dit is hoekom ons is waar ons is. Dit is hoekom ons lyk soos ons lyk. Maar met die hulp van ons mense wat saam staan, wat gaan saam staan. Nie net vandag nie, vandag is toon wat opgeset word vir November se election. Yes, en net dan, ja, die baars, net dan kan ons 'n mooi verandering bring. Nou ek wil julle wys, man, die mense is, vat nog so 'n bietjie 'n koffietjie hierso. Hulle vat nog 'n toebroodjie en so aan. Ons gaan nou in plenary in. En dan gaan ons sommer lekker wees. Ons gaan lekker as nog 'n paar debates wat aangaan. Die is my nuwe vriend François. Daai is my nuwe vriend François. Hulle François sê hallo vir my mense. Hy mense eet nog nee. Dankie julle. Ja, so dit gaan lekker hierso. En hier's Bert hier, kyk hier so. Mense, hier sit Bert, sit hier ook nog hier so. Môre, sê môre vir my mense. Môre, mense. Dankie, dankie, dankie. So ja, ons vat nog so 'n koffietjie. Die mense is nog besig met hulle. Wat julle kan sien, is 'n baie mooi plek. Is 'n baie mooi plek. Ons is hier vergeet net een ding al. En dit is verandering te bring. Nou, die manne is hierso. Behalwe hulle is ook hierso. Ja, vat sommer lekker foto. Vat 'n lekker foto. Ek is live. Ek is live. Ja, dis ek sê met sê. Ek is sê sê hallo vir my mense, man. Waar is jou mense? Oral is my mense. Waar is het lekker? Hier is het lekker. Waar is jou nanas? Hier is jou nanas. Lekker. Ja. Kom toe. Kom toe. Stiek uit. Stiek uit. Ja. Hierso, Piet Hulle for the DA. Yes. Ah, sê dankie, man. So, ek wil julle altyd moet gaan. Julle kan sien hoe sy lief mos vandag 'n liewe drink en hy koffie, jong. Sy drink mos hy koffie. Sorry, ek wil hê julle kom as Ja, kom gaan eet. Ja, my broer, ja. As dit 'n video is, is dit 'n foto. Nee, is 'n foto, is 'n foto, is oké. Mense, kyk hoe post die mense hier so, joh. Kyk daar. Ah, sien julle. Constitutional amendments. Ernstige goed. Daar sê. Julle weet mos soos altyd, die is my hoofleier team. Leier, sê net hallo vir my mense. Ek sê vir julle baie baie hartlike goeiemôre hier in Johannesburg, hier by die Gallagher Estate, waar ons besig is om die finale reëlings te tref, om die uitslae te kry van ons verkiesing, om te sien wie gaan ons federale leier wees en wie gaan sy almal sy assistente wees of sy deputy, soos ons sê, en dan gaan ons ook weet wie gaan ons finansies Minister? hanteer en ook wie gaan ons Minister? ons huisake hanteer, soos wat ons altyd 'n federal chairperson het. So baie baie dankie. Kom staan hier by my. Dis een van ons kandidate wat Kyk hier so vir Piet, ek hier môre. Minister, hoe gaan dit? Hoe voel jy? Andrew Mare en ons Alipad. Alipad. Minister Andrew, sê môre vir my mense. Môre, julle, baie dankie vir julle ondersteuning. En dit is wonderlik in Johannesburg, van die Kaap is beter. Dankie, minister, hoor. Ja, no. Nou ja, ons is lieflik vandag. Ek het so 'n bietjie hier gepraat, ek het so 'n bietjie daar gepraat, ek het vir julle gewys. Ek gaan nou so 'n bietjie instap sodat julle kan sien hoe lyk die saak. By die entry het ons die sekuriteitmanne wat kyk na ons. Ja, wat is dit? Ja. Kyk hoe lyk dit hier so, die ingang. Hier is vir jou mens, hier is vir jou mens. Hier is vir jou mens. Morning, Chief, how are you? Ja, Pipi, it's good to see you again, man. En young. Hey, yes, enjoy it, sir. Ja. Dit Solutions. Ja, ons het die konstant. Ja, en hier kom die leiers aan. Môre, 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 leiers. Gaan goed. Dirkie sê môre vir my mense. Ja, so is die tyd, manne, hulle kyk na ons. This is what you are. This is how we look right now. This is what you'll be. Every night. one is called Loliwe. Please enjoy it. Enjoy Loliwe, my friend. My name is C. Joanne. Ja, ons is binne in die saal. Morning, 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 morning. En Okay, let's ja, go. Die vibe is aan. Dit is my eyster nie. Ja, papa sê môre met my mense, man. Minister. Karl. Ek is live. Hallo, hallo mense, ons is hier by die kongres. Ons raak gereed om die leierskap te aankondig. Ons kom pad, ons gaan vorentoe en ons gaan vir alles vat. As ek Dankie, dankie, dankie. Hoor julle? Gaan goed vanoggend? Ah, sy daar, sy. Nou wat se mik die mense sit hier so. Hy sê dankie, dankie môre, wat se mik? Sê môre vir wat se mik se mense. Ah, sy môre, môre. Môre gesê. Môre gesê, môre gesê. Môre gesê. Môre gesê. Ek moet nou vrou. Môre gesê. Sê môre. Môre julle. Ja, sê môre, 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 môre. Môre gesê, môre gesê. You sound amazing, DA. Die vibe is lekker. South Africa. Lekker man, lekker, dankie, dankie, dankie. Daai is Richard van Matsikama en daai is my eysterman daai. Ja. Hoor my ja. As ek praat. Ah, papi. Ah, weh, maksudnya. Ja. Hoor. Ons is op die einde. Die ANC is dood. EFF is vernietig. We are the winners. Don't talk about the President's Alliance. They are nowhere. We are number one. Dankie, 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 dankie. Hoor. Stellenbosch is in the house. Stellenbosch boys. Dankie, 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 dankie. Hey, hey, hey. Hey, dan raak jy so jong. Speel hier nie. 2026. Maak die ding reg. Maak die ding reg. Staan terug van niemand nie. Uit die pad uit. Ons kom. Ah, sy boe. Ah, sy boe. Hierso. Wyk 3. Kom terug van die dia. Ek sê so. Kom pad toe, kom nou. Ja, sy dit. Dankie my heer. Dankie, dankie, dankie julle. Ah, sy pragtig. Leier. Hoor 'n leier. Ja. Môre, môre gesê, môre gesê. Môre gesê. Hoor, ai, geliefde, geliefde. Lekker man, dankie, dankie, dankie. Morning, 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 morning. Alright. Ah, sy. Ja, ek stap net so 'n bietjie vinnig deur. Julle net kan sien, die mense die uit nog in die dans. Hulle is sommer lekker en so. Hulle is aan die dans. Die vibe is reg. Die vibe is reg. Awesome stuff. You guys enjoy Emo Adams? Right there, this is day two. This is where the energy rises. Let me hear you make some noise. Come on. The stakes get higher from here. Voting is now officially closed, Democrats. You But have voting is close to elect the next generation of leaders for our party. From here, the road ahead is set. We still Morning, morning, morning. On all our resolutions, motions, Dis is and dinge lyk so. And of course, Dis Gauteng die Gauteng se mense wat hier sit. We waiting for the announcement of the election results. And this next chapter is rooted in the real priorities of the people that we serve. People want more jobs. They want a government that stops stealing. Vakansie! Goes to work and rubbish to be collected. They want to feel safe in their community and ensure that their Môre, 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 môre gesê, môre, môre. Kyk daar so nie die mense vol haas sy. Morning, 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 morning gesê. Morning, morning, morning. Daar is die mense, kyk hoe baie die haas. Pragtig. Pragtig, morning, morning. Daai, as julle hier kyk, die mense, is die mense wat die logistics doen. Ja. Hulle laat die dinge flow. Kyk dat die mense is besig hier agter om alles te laat maak werk. Ja, morning, morning, morning. Hoofman, is jy alright? Dankie, dankie, dankie. Okay. Alright, man. Okay. Right. Eyster, eyster my broer, eyster, eyster. As hy pragtig. En Prinnerie gaan dis die advocate dat Prinnerie nou in session ingaan. Ja, môre, môre, môre gesê. En die mense sit al aan hierdie kant. Daar's nog 'n klomp wat besig is om in te kom. Goeiemôre, good morning. So ek stap net so 'n bietjie deur om vir julle te wys. Die mense is in die besigheid. Ons gaan die finale sessie gaan ons nou mee begin en ons beoog om 2 uur klaar te maak vandag. Onder Here se genade hoop ons dat ons ten minste betyds klaar gaan wees. Welcome to our very own Dan vlieg ek terug. Dan vlieg ek terug Kaapstad toe. En dit is vir my 'n voorware voorreg. 'n Voorreg. Hy is JP Smith wat daar staan. Hy is in 'n geweldige gesprek. JP Smith is die MEC vir Safety and Security in die stad van Kaapstad. Ook die metro chairperson. En ja, ons gaan nou mooi tyd met vandag hierso. Daai is die executive deputy mayor van die Kaapse Wynland en dis goed om maar te sien hoe u lyk pragtig volgens leier. Ek sê net hallo vir my mense hier, man. Hallo jou mense. Dankie, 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 mayor. Ah, sy pragtig. So, dit is soos dit lyk hierso. Die mense is aan die go en dis die metro net. Ja, dit is ons groot constituency. Môre, môre, môre gesê. Ja, die hele stukkie af. En ook daar ons is die metro. Die metro het omtrent so Please welcome to the lectern, Ja, dis 'n goeie klomp mense. Dis 'n goeie klomp mense. So 4, 500 delegates wat net uit die metro uitgekom het. Nee, ek jok, 700 mense wat net uit die metro uitgekom het. Ja, nee, julle sien hulle is besig om in te kom. Hulle is besig om in te kom. Ons gaan When I look at this room plenary today, in. I see how So far dankie our dat julle party has ingeskakel het. come. Dankie dat julle ingeskakel het. Môre, my vriend, gaan dit goed? Ja, dit pragtig, man, dankie. Reflects the long journey of our ons growth in building is an open wonderlik bly. opportunity society Hy is for all. een van die contestants And while we have consistently wat shown that the ingegooi DA het vir delivers die for all, deputy wherever we govern, federal South Africa has for too long been failed by Ja? those entrusted Almal bekende mense, alle bekende mense. Morning, morning, morning. Unemployment, poverty, crime, and corruption are the lived realities of millions of South Africans. These are the consequences of betraying our country's hard-won freedom. En ja, Freedom comes with responsibility, but it also demands that we do not turn a blind eye Minister of to the human Communication, suffering around us. Solly Malatsi, Unlike currently those who on the ignore the podium. water shortages experienced by Joburg Currently on the- residents simply because they enjoy the comfort of a shower in a luxury hotel. All of us here today know South Africa is We are capable stronger of better. together. Stronger And together. Democrats, it is only in the DA. Dis 'n mooi vrou die net hier daar is. Kyk haar. Comes from a place that even Dis 'n bokveller die. doesn't recognize and rise from being Give an me look. activist to Jy lyk pragtig vanoggend. Executive leadership. Julle beslis mense. Lekker mense, né? Ah, dit is pragtig, pragtig, pragtig. Connections, but an opportunity. Mense, julle moet die vrou kyk. Is 'n dokter die. Julle moet vir haar mooi kyk. Hy so kaartjie kry. Hier It is bloed why uit. in my portfolio we are giving true meaning by making smartphones more affordable with the removal of the luxury tax on entry-level devices. We are introducing new regulations. Baie dankie dat julle gekyk het. Ek gaan nou af. Ons kan goed doen saam. Dit is my pleidooi met die nuwe rigting wat die DA vandag insit of ingaan. Kom ons stand united November maand en ons vote DA en ons bring die verandering na die mense toe, vir die mense van Suid-Afrika. Baie dankie. My naam is Andre Pedro en die ding se naam is Stikkie Kompatu Asia. Ons praat later weer. Baie dankie.